Maar welkom bij die Vita de Huerco. Dit is ons, ons Lucas Bijbelstudie. En ek moet net sê, ek het nou so pas die videokie gemaakt oor die oonskynlike teenstrijdighede in die Bijbel rakende waar gaan mense as hulle doodgaan, na aanleiding van navraag wat ek gekry het. Nou na ek die video gemaakt en nou denk ek, jong, ek het nou baie goed gesê en gepraat, maar ek hoop ek het my punt duidelik oorgebring. Ek hoop so. Ek hoop jy dit so beleef. Indien jy nie het nie, skryf maar weer. Skes, ek blaai nou na ons volgende gedeelte. Ons gaan kyk na Lucas. Waar is ons Lucas hoofstuk 17? Lucas hoofstuk 17. En ons is by vers 11. Klink dit vir jou reg? Nee, Lucas 17 vers 11. Jezus was op reis naar Jeruzalem en hy het deur Samaria en Galilea gegaan. En toe hy in een sekere dorp ingaan, kom 10 melaatse manne om tegemoet wat op een afstand bly staan het. En hulle het hulle stem verhef en gesê, Jezus meester, wees ons barmhartig. En toe hy hulle sien, sê hy vir hulle, gaan vertoon julle aan die priesters. En onderwijl hulle weggaan, het hulle rein geword. En een van hulle, toe hy sien dat hy gezond was, het omgedraai en God met 'n groot stem verheerlik. En hy het op sy aangezicht neergeval by sy voete en om bedank en hy was 'n Samaritaan. Toe antwoord Jezus en sê, het 10 nie rein geword nie, en waar is die 9? Was daar niemand onder hulle te vinde, wat omgedraai het om God te verheerlik, behalwe hierdie vreemdeling nie? En hy sê vir hom, staan op en gaan. Jou geloof het jou gered. Nogal sy, is 'n aandoenlike gedeelte hierdie, want dit is asof daar iets van Jezus na vore kom, en dis nou waarom moet versigtig wees om nou net sommer 'n gevolgtrekking te maak, maar as, asof daar iets van Jezus se binnelewe in sy hart, iets van God se hart na vore kom. En hier was hier die 10 manne, hulle het op 'n afstand gestaan, want hulle is melaats, protokol, hulle handhaaf protokol. En dis is COVID-19, nee, staan aan een kant, masker op, met nie contact nie, protokol. En Jesus sê, gaan vertoon julle aan die priesters, wat deel ook was van die protokol, want as iemand genees word, of reken hy is genees van melaatsheid, moes hy hom eers aan een priester gaan vertoon om ambtelik genees verklaar te word. Want sonder daardie ambtelike verklaring en waarskynlik sertifisering, kan hy hom nie voeg by die gewone gemeenskap nie. So hy bly uitgeworpen tot en met daardie oomblik. So Jesus sê, gaan met volg die protokol. Nou ook 'n lekker ding om te sê, volg die protokol, gaan nou. En terwyl hulle gaan, word hulle genees. So daar was definitief geloof onder hierdie 10. Geloof in Jezus, hulle kan sien, hulle is melaats. En Jezus sê, gaan vertoon julle aan die priester. Dis is nie 'n baie rationele ding nie, want ek is nog melaats. En hulle besluit, okay, kom ons gaan. Met die verwachting dat iets gaan gebeur, daar was definitief 'n verwachting. So hulle het definitief 'n idee gehad, al was het klein, van wie Jezus is. Al was het net dat hy een buitengewone wonderwerkbewerker is. So hulle draai om en gaan, en op die pad staan daar, en onderwijl hulle gaan, word hulle rein. Val die melaatsheid van hulle af, by wyse van spreken. En geweldige ding. Ek bedoel, as jy verstaan wat die sosiale implikaties, behalwe die gezondheidsimplikaties, van melaatsheid is, gaan Google het gerus. As jy nie weet nie, gaan Google het. Want melaatsheid was nog 'n groot saak tot hierin, ek denk in die 1900s het jy nog steeds melaatse kolonies gekry op verskeie plekke in die wêreld. So die gezondheidsimplikaties is akelig, maar die sosiale implikaties van melaatsheid was amper exponentieel meer, omdat hierdie mense heeltemal uitgeworpe was, heeltemal uitgeworpe. So nie net lei hulle as gevolg van die siekte nie, maar hulle word ook as dierebehandeling totale onwenselik, omdat die siekte so hoogst aansteklik is. Heeltemal uitgerank hier. En so dink nou net, en nou is hulle genees. So dit is nie net hulle is genees van die siekte nie,
Hulle is genees van 'n siekte, hulle is herstel in die gemeenskap. Dit is net geweldig wat met hulle gebeur. Een van hulle draai na Jesus toe terug. En dis waar ek sê, is asof mens iets van die hart van God, van die emosie van God, as jy wil, verskoning, sou raak lees. Waar Jesus sê, het 10 nie rein geword nie. En waar is die 9? Hier is net een wat terugkom. Was daar niemand onder hulle te vinde wat omgedraai het om God te verheerlik, behalwe hierdie vreemdeling nie? Nie nou wat omdraai, is nog als nie eers Israeliet nie. Hy word die Israeliete net geacht as derde rangs. Wil niks met hom te doen, hy raak en hom nie, loop nie deur sy gebied nie. Hy was verenig met 9 jode net deur melaatsheid. En is hulle saam geboender met hulle selle dodelike verworpelike siekte. Maar hy is 'n Samaritaan en Jesus sê dit as 'n beskuldiging teen Israel. Teen Israel wat die verbonde van die belofte van die koms van die Messias het en toe die Messias kom hom nog steeds verwerp. En, maar daar is iets daarin. Ek het 10 genees, net ene teruggekom om God te verenig. Daar is iets daar van God se hart. Daar is 'n nou goed, ek gaan nou woorde gebruik wat ek verstaan, nog voor het jy weet wat het is. Ek het nou 'n idee wat het is. Is heeltemal ontoereikend, die woorde wat ek nou gaan gebruik. Ek wil nie sê verlange nie, want dit sou impliseer dat daar is behoefte by God. Maar ek wil amper so iets gebruik, die hart van God. Dat die mens sal sê dankie. Nou, ek is versigtig om op hierdie terrein te loop, want mens kan nou baie maklik 'n God skets wat jy weet wat behoeftig is en uit mense nodig en wat ons weet is nie waar nie, ons weet is nie waar nie, maar ons moet nou probeer verwoord wat ons nou waarneem. En dat Paulus ook vir die gelowige sê dat hulle God moet dank, want dit is die wil van God. Dit is God se hart, dit is God se wil dat die mense hom sal dank, sal aanbid, sal verheerlik. So hier kom God en hy doen iets wat menslik onmoontlik is. En hy breek in die mense se lewens in en hulle gaan net aan met hulle lewens. En hulle erken God nie. Is net nie behoorlik nie. Is net nie reg nie. En nou kan 'n mens vra, want jy weet, ek hoef nie baie ver te dink oor hierdie teks om te vra, maar is dit nie by my ook so nie? Jy weet, hoeveel onbeskryflike dinge doen God, bietjie van dit weet ek van, maar baie daarvan weet ek niks van nie. Ontdek ek net soos jare ontvou, en ek het al groot, groot goed in my lewe ontdek, wat God gedoen het, en ek het dit eers jare later ontdek. Wat is my reaksie teenoor God? En dit is belangrik om dit te verstaan. As jy sê jy wil die wil van God doen, jy wil aan hom gehoorsaam wees, wel hier is een van die baie prominente, pertinente, sterk openbarings van wat wil God. God wil dat ek en jy voor hom in dankbare aanbidding sal wandel. Dit is die belangrike ding. Dat ons hom sal raak sien in wat hy doen en dat ons hom sal verheerlik. God wil dit hê en dit is ontsettend belangrik vir ons en goed vir ons. Maar om die buitengewone genade van God in ons lewens te belewe en dit net te vat as dis veronderstel om so te wees, is ontsettende arrogante houding vir 'n mens om in te neem. En dis een van die dinge wat baie duidelik na vore kom in hierdie video. So maak dit 'n punt in jou lewe, nee, sê ek nou maar vir myself. Maak het 'n punt om te, in jou lewe om daar is hy ou liedjie, onthou jy dit? Die ou liedjie sê, count your blessings, tel jou seëninge. Wie het dit gesing toe ek 'n kind was? Min Shaw. Tel jou seëninge, tel hulle een vir een. Seëninge jou deur God geskenk. Tel hulle almal, tel hulle een vir een. En jy sal verbaas wees oor wat God jou gee. Dink ek kan nie die woorde onthou nie. Maar dit is precies die lied, dit is precies waar het gaan. Dit gaan oor 'n instelling wat ons kan so maklik raak sien
as mens dit nou wil moraliseer, ons kan nou so makkelijk, jy weet, ons instelling is, wat het ons nie, en ons het nie dit nie, en kyk wat de hulle, en wat het ek nie, en is altyd, waar kom ek tekort, en wat het ek, jy weet, wat het ek nie, wat ek wil hê nie, en so aan. En wat het ek, wat ek nie wil hê nie. Maar wat belangrijk is om raak te sien, en dis een instelling. En dis een van die vrugte van een geboe hart voor God, is om raak te sien, en duidelijk te identificeer, waar God in my leven actief is, en hom daarvoor te vereer. Dit is een besondere leefstijl, en iets wat heeltemal teenstrijdig is met die wereldse leefstijl. Ja, daar is iets kostbaar wat de mens daarin lees. Maar ek kan aanvaar dat mens al baie meer uit daar die stikkie kan haal, as dit wat ek net nou met jou gesteld het.